Kyk hoe kort lyk ek. Hierdie is wat ek sien. Nee, dit is wat ek sien. Wat is ons mission vandag? Ons gaan na die kasteel toe. Yes, sir. En dit is koud, ek het dit misjudge. Ek het jou gesê trek 'n jas aan. Dis hy slim. Maar dis okay, ons sal opwarm, ons sal opwarm. Ons loop daarin, so jy behoort warm te word. Al daai geboue wat ek gister gewys het van die ander kant van die pad af. Ons loop nou na hulle toe. Check hulle grassnyer. Want is 'n massive heuwel, like niemand wil hier gras sny. Hy's automated. Because nobody wants to go up there. Sjoe. Sjoe. Sien, daar is dit reguit. So die heuwel is nogal steep. Net vir reference hoekom ons nie vir mense serpe wil terugbring nie. As julle dink ek praat kak, die goed stuur. Ja, enetjie. Ek weet nie wat ek verwag het nie. Maar ek dink omdat ons so ver so min mense gesien het, baie minder mense verwag. Hier is super baie toergroepe en mense en net so baie dinge wat hier aangaan. Ek klink nou soos een van daai toeriste wat kla oor toeriste. Maar ons is darm by die castle. Ek sê dis die castle waar Ed Sheeran sing. Want dis 'n castle op 'n massive hill. Ek sê nee, want hy's Engels en nie Scottish nie. Dis Lewis Capaldi. Same same. So daar is waar ons gister gestaan het en opgepoint het na julle toe. En ons het gister daar geloop. En daai ding lyk baie cool, maar niemand weet wat dit is nie. Met niemand bedoel ek nie ek of hulle nie. Maar is nog ook heel cool. Ons is absolute idiots. Terwyl ek daai video geneem het, het ons langs 'n bordjie gestaan wat presies vir ons sê wat alles is. Hierdie is die eerste iced tea wat ek, tweede iced tea wat ek hier gedrink het in die hele Skotland, van die hele tyd wat ons hier is. Hulle drink nie iced tea nie, hulle drink net Lipton. Ew. So hierdie was die governor's house. Hierdie was iets anders. Ek dink dis die actual castle. Maar hierdie hele plek, as jy hier inloop, is eintlik maar net soos 'n little town on a hill. So ek dink Ed Sheeran het oor hierdie gesing, want hierdie is 'n town on a hill. Nee, hierdie is 'n castle nie. Hierdie is 'n Castle on a Wat hill. is hierdie? Hierdie is die Royal Guard tipe Die Royal Scots gebou. Dragoon Guard Museum. Hierdie is die museum van Scotland. The Royal Scots. Daar is iets anders en dan dis iets anders. Alles is iets anders. So ek het vandag geleer ons het nie die Boereoorlog gewen nie. Jy het dit nie geweet nie. Ja, tog ons het gewen. Soos die medals wat die bootjies gekry het toe hulle ons oorgeneem het. Oh, is tog. Nou hoor ek, dis omdat hulle ons kinders gesteel het en ons vrouens. Ken jy die So toe gee ons op. Ek het nie geweet nee, wie sou my dit vertel? Jou pa? Sleg dad. Hoekom sal my pa daai embarrassing story vir my vertel? Kyk hoe cool lyk Edinburgh van hier bo af. Heel cute. Sê vir hulle, kyk hoe cute is hierdie gedoen. Dis nou soos 'n little reenactment van hoe dit gelyk het. Maar dit is little toy soldiers. Kyk, dit is soos so groot soos my vinger. Maar kyk hoe goed is dit gedoen. Soos daai chops is dood op die tank. En dit lyk soos 'n hele movie scene. Dit is fully movement. So props to die ou wat hierdie design het. Dit lyk heel cute. Kom hier so. Kyk, hier is die huisie. Sien, in die gebou want ons nou gaan is die Prison of War. So, hulle tronk. Wat is die? O. Is dit hoe hulle geslaap het? Ja. Lyk dit bad nie. Lyk so hulle geslaap het soos in Tarzan. Hulle kon game speel, hulle het dominos gehad. Drank, lyk dit my. Lyk nogal vibe. Lyk so vibe. Lyk so koshuis. Ek moet sê van as ons nou daai tronk moet vergelyk teen met Dylan se tronkkamer, was Dylan se nie te bad nie. Nee, ek sê ja. It's busy, busy. Hier so binne is wat? Ek dink die Royal Palace is hierdie gedeelte. Hierdie is 'n war memorial. Hierdie is my liefie. En hy soek eintlik net die army gedeelte, nê? Nee. Nee. Ja, ek doen. Dit lyk nogal cool hier binne. Dis hulle Great Hall, seker waar hulle banquets en goed gehou het. Oeh. Waar nou kyk jy? 'n Replika van 'n kraan. Oh. Ek seker in Engeland. Op in die British Museum. Aha. Kyk al die swaarde. Ook al replika. Is jy excited? Vir die dan. Nee. Ons staan in hierdie moerse lang ry om hier in te gaan. Dis net die palace waar die royals gebly het. Crown Jewels, maar ons almal weet as dit enigstens iets cools was, dan Engeland het gevat. So dit gaan niks cools wees nie. Is jy okay? Ja, kort my hempie. Ja. Die wind waai so erg. Ek moes my are vasmaak. En dit voel of my hand gaan afvries. Nou is ons by Dylan se favourite deel van enige plek. Die war afdeling. Natuurlik. Ek het hier vakansie. Ek worry nie oor Stories nie. stories nie. Hy wil net hierdie goed sien. Kyk hoe shiny is hierdie pieces. Oh my goodness. Dink jy dis regte rubies? Dis nog 'n klomp. Kylan dink dit is stupid, ek dink dit is stupid, nee. Ek dink dit is stupid. Classic vintage 303's. Kyk die cool carving ene. Dit is kleiner, maar hy skiet dieselfde bullets. Baie cool. Daai boonste ding is hulle eie gun, maar dis 'n stuk gemors blykbaar. Maar is 'n lekker steen. Dit wat sy onder 'n brain gun, baie cool. Moet ons vir jou so 'n masker kry in die kamer waar die extractor fan nie werk nie? Ja. Lol. Very creepy, very cool. Daar is 'n Colt op die boonste een. Daar is 'n Enfield. Thomas Shelby het so een gehad. Ek gaan eerlik wees, ek het gehoop hy's 'n tank hier iewers. Maar ek weet nie. Maar hy is nie 'n tank nie. Dis nogal cool. Daar kan dan raak texture. Is dit? Nee. Oh, lol. Maar ek het nog nie 'n tank gesien nie. En ek sou meer guns wou gesien het. Maar kom ons kyk wat hier voor. Ooh, wag nou. Wag jy nou. Kyk hierdie cool swaard. Ooh. Hy het 'n cool pommel en 'n very long pistol. Met alle eerlikheid. Kyk nou na die man en sê vir my, hy het 'n vrou gehad. En dit Nou. geniet. Hy het dit in die poeper gevat. Straight up. Klomp muskets. Baie cool. Sweet. Wat het ons hier? Ho, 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 ho. Dis 'n Duitse vlag. Apparently legit. Very cool. Dis 'n stuk van 'n vliegtuig wat hulle gekry het wat hierdie ou afgeskiet het. Baie cool. Wonder wie se vliegtuig was dit. Bam bam bam. Ons almal weet wie se vliegtuig was dit. Okay, dit was nou dit. Cool. I guess. Ek het baie meer verwag. Ek weet nie hoekom nie. En Kylan wil nie na die groot war museum in Engeland, Londen toe gaan nie, so. Sal maar eendag weer een sien. Back to the cool things. Kyk hierdie cool painting. Very nice. Okay, as julle maar nie glo dat dit koud is nie. Kyk hoe lyk dit. Daar is die see. Daar. Vertel vir die fans van die kanon. Point op, point op. Daai kanon, Elke dag een skiet ek. Behalwe op Sondag. Behalwe op Sondag en Goeie Vrydag en Kersfees. Ah. Okay, kan bakkies speel. Kyk hoe huge is hierdie vis. Hulle het bangers and mash. Classic. 100% seker daai is 'n actual heks wat transform het. That's fucking good. Whiskey winkel. Ons is in 'n whisky winkel. Ek dink Dylan gaan finally 'n whisky koop, want as hy nie hier een kry nie, dan weet ek nie. Hier's tot gin. Dis regtig koud. Is nou beter, die wind waai nie. Ja, as die wind waai, is dit baie koud, maar Dylan weier om 'n hoodie te koop, want hy sê hy hou nie van grys hoodies nie. Facts, grys hoodies is disgusting. Facts, ek hou ook nie van grys Alles hoodies dis nie. asof hulle net vetmens klere maak in grys. So as jy 'n ou in 'n grys sweatpak sien, wat soos, die kans dat hy oorgewig is, is pretty groot. Ek het nog nie een skinny persoon in 'n grys sweatpak gesien nie. Behalwe my ma, sy love grys. Wat? Ek het haar nog nooit in 'n grys My ma, sy het soos net grys klere. Sy love Man, jy grys. koop elke week vir haar 'n ander cream sweatpak. Maar sy love grys. Regtig? Regtig. Okay, so hierdie is Victoria Street. Blykbaar die straat wat Diagon Alley van Harry Potter geïnspireer het. Hulle sê hier's 'n klomp cute winkeltjies, so let's go there. Okay. Ons wat doen ons? Huis toe. Dis koud, Dylan kry koud, ek kry koud, almal kry koud. My voete is seer. Dis Edinburgh. Dis Edinburgh vandag. Kyk my little distinguished chippy. Beh. Beh. Dylan is baie lief vir die distinguished sheep. Hy wil hom al hê van Inverness af. What is happening here? Wat is dit? Baked potatoes. En The Mentalist, en dis piskoud buite. Dis moerkoud buite. Dis nie eers soos 'n bietjie koud nie. Dis baie koud. So 8. Ja, en dit die wind waai, so dit voel soos 4. So ek's ready vir my tatty. Myne het mince en mac and cheese en obviously die aartappel. Dylan se het soos chicken, gherkins, kaas, 'n lekker sousie. Ooh, dis spicy. Dit lyk baie lekker.